Het daar gesien hoe bring hulle afgetrede legends terug vir my. Hey, I just wanna know how you You tell me and spin the tables on you. Sorry, sorry, sorry. Hoe kan sy compete? Teen enige artist hier by konflik. Nee, fok hoe sy voel, ons gee nie om nie. Hy is te basic, hy het fokkel met 'n forsie. Wordplay, lyrics swak, maar ons spit 'n klomp heat. Dis jou laaste slice, hy's 'n korsie. Sien net koppe wat skud, lyk soos 'n orgy. Dis hy hardcore shit, ons skiet die pony. Wat voel die crowd se reaction aan die concrete? Ons beklei vir die rap shit. Die oudste sal sy kry net daar waar Keister Blik sit. Vra jouself, hoe kan sy teen ons wil geskep het? Sien my craft, I had to mastermind met maximum effort. Ja. Nou sy dink sy's 'n cool kid. War of the words, hier sal sy frik by Brood Camp. Ons rip the nice cotton vir die regte prys. Ons weet ons is die shit. Ons het bragging rights. Na jy die is konflik. Where legends never die. Pen game so skeef, sy dink ons is samurais. Die is konflik. Elke lyric strategize. As jy hate, dan het sy regte night blaas op. Die is konflik. Where legends never die. Pen game so skeef, sy dink ons is samurais. Die is konflik. Elke lyric strategize. As jy hate, dan het sy regte night blaas op. Die is konflik. Blaas op. Konflik. Blaas op. Konflik. Blaas op. Konflik. Blaas op. Blaas op. Ja, kom met metafoors as hy step in God dan battle ons. MC to my left, introduce yourself. Yo, yo, yo! As hy is van next direct live vanaf die 7945. Let's get it. Ek sê yo. Yo, control die man nou hoor. My stem is fucked up, guys. So hoor, jy gaat nie nog te loud wees nie, man. Let's get it. Hou julle plekke, man, nou hoor. Let's go, Ice! Ek sê yo! So vandag battle ek vir die Diego Mitchell. Maar daai is in lieu of pyn. Sy sien sy stuur nie 'n nice lady om 'n groot man se werk te doen nie, Leroy. Okay. Maar die ny lady glo in die pyn. So 'n stryd te skep bly teen die nek en dalk maak dit die ou se bene koek van die mes is op soek na die wyn. Julle sien, ek het vir hulle gevra om my pyn te gee. Maar nou moet ek hulle wys hoe ek die lady pyn en sy befok. Die dok, hy sal 'n dokter nie na ek klas. Dis 'n los meid se los lady wat nou nog wonder wie sy paas. So hy kyk op na pyn as 'n vaderfiguur. En daai is eintlik iets special. En met daai einste rede het ek eintlik myself voorberei om vir pyn te battle. Maar dis duidelik, ek sal vir julle wys hoe naai lei ek pyn se wissel. Van hy het vir pyn op sy special. So ek leer vir hom 'n pynlike les. Van ek weet dat die materiaal wat sy hier gaan gebruik is nie jou property nie, die jy jou. Van hy is in pyn se possession. En I can real estate fix. Maar hy sê om die foundation te sit. Van ek weet ook dat is nie net ek wat oplet. Dat al die dokters se pants is out of place voel. Nee, het sy moet 'n saint voel van die feit dat pyn vir jou skryf. Nee, 'n saint voel. Saint, ek sal dit aanlei DJ se efforts in wyn voel. Van so 'n complicated pregnancy kan jy even hoor dat die ma se poes in die delivery klink pyn voel. Die way wat hy sy lyn eindig, kan sy letterlik vir pyn sien verskyn in hom. Het lyk as die hy sy lyne prep, hy doen net met pyn in hom. Van 'n parent net hulle ook jou oogies, ouwe. Ek het gehoor dat hy net nou die dag oor pyn gekom. Maar die hy voel dat hy kan vir my call out. Nee, you will see action. Van ek skop vir jou binne in jou ma se poes in die jy go. Aangesien hy nie weet hoe het voel nie. Hy sê mos ook al hy was gesien C-section. So sy kan my niet so opgehype is, brother. I don't care. Hy is 'n up and coming vanaf Slangkop. Awe, still up and coming and going nowhere. Maar hy dink met die battle dat hy vir my sy dood. Maar meanwhile, noem hulle vir my sy dood. Julle sien wat doen hy? Kan ek die bullet gee? Maar nee, Sy dood moet slow is. Van hy was gou om 'n besluit te maak, so ek gaan gou seker maak hy berou het. En sinds ek het kon uithaal op tou nie, gaan ek die ma se poesknop onder toue. Bind sy enkels vas in sy skouers. Breek ribbes, spines en wervels totdat die na 'n sirkel resemble. Hy wou mos ook hulle ouers. So ek sal dat hulle die ou ses en so maar tesame jump. Moer hom in 'n plank totdat die nice kante blank. Gee sy maar die ou twee met die mes. Of nee, gee die ou vyf aan elke kant. Aan elke kant een trek die ou styf. Van ek is 'n different soort brother. He thought he was a ou for a while. Nou word hy geforce en voorkarre sa kattebak. And we all can spray, sê my, ek betrap die kakkelak. Hy is damstrik, is damlak, sê maar die nice vibe die van die pop sal vir julle twist, brother. As jy nie kan jaai nie. Julle sien, as hy huis toe gaan, belieg hy seker sy tannie van hoe hy light hier koud is. Like hy is die light. Sy glo seker dat hy light hier die hoop is. Maar hy light hier is hopeless. As sy man hom ook weet dat hy light hier joke is. Hy battle met pyn in hom. Ja, as sy moet gesien hoe hy light hier gechoke het. Hy wens sy seker dat this night can just go die. Aangesien sy naam al klaar die jy go is. En even met hy ligte Damski Moria klaar die ou 3-0. So obviously gaan die score 3 ou is. Is jy rang jou nee. Oya! Let's go. Die onder ja, die houtkapper. My naam is Dok Jewel. En ek is 'n upcoming van Slangkop. So ek lig my blyd op. Al lig ek my hande wat die brave op. Vanaand gaan ek op fok jou kop. So is dit hollow points en headshots. Konflik! Nou daai is ek nou. Nou ek het gewag vir die op battle teen aan Iceman X. Sien dat ek nog 'n lewende heel is, maar ek het 'n cold hearted conversation saam met Iceman het. Wat my vraag is, wanneer kom Iceman reg? In fact, wat maak vir Ice se tred? Hy sy icepack se punch, wat as Ice sy bek op maak, dan klink dit soos Hulle sê icepack se punch, wat as Ice sy bek op maak, klink Ice soos 'n wannabe gangster surrounded by good friends. I'm basically curious to know what kind of punch Ice picks. 'Cause I like to pick ice in a punch and even my alcoholic friends know I punch ice wanneer ek vir ice aanrek. Nou weet julle wat sal ek maak met ice? Ek sal vir ice pomp. Die blood rush sal voel soos raindrops van 'n hailstorm. There's a reason why snow fall. You know why? 'Cause ice was never meant to be top. Nou die ma se poes se stem klink mos soos hy het sy ma se poes uitgeklim het met 'n light en 'n vark nippie in sy hand in. Baie dankie van my mense, ek weet dat julle opvriet. Even sy music klink so 'n kakvat in 'n bak met sand in. Ons weet sy gefriek, lyk sy behoort aan een van die drie kampe, maar hy is nie gangster nie. Hy word maar net van binne af gefriek hierdie kanker. Want as ek vir Ice sien, dan sê ek net jare die arme ou. Weet julle hoe weet ek dat hy se arme ou? Sy kan sien aan die arme ou se arms dat die arme ou se arms is oud. Die arme ou lyk soos 'n sloek as hy steen op begin sy arms te vou. Die arme ou sit die POV in poverty wat vergeet hoe die armes bou. Hy was nog besig om puzzles te bou, toe maak ek al kalm met jokes besig om arms te bou. Die arme ou se ou gevriet, sy sê alcoholic, wat hy is maar net cycles om ons armes arm te hou. Ek is born rich in mine om vir julle te wys wat is 'n regte tough guy as ek die armes bou. Wanneer kan die armes glow? As die arme ou in dieselfde gat val, net om oor en oor dieselfde arme fondasie te bou. Ek sal sy arme maasie te float souk, dan stop ek midway om het af te speel met 'n float souk. Iets in die konteks van Broko. Van Iceman is mos Popo. Die perfect scenario vir hom te laat voel soos hy staan op vet kanse wat so te slaan. Even though hy so all-rounder vanaand, word hy uitgevang soos Epstein wat almal se dogtertjies saamvat. One wrong move as ek sy motsie bowl en so like die wickets Kagiso Rabada. Hy spit vir die average drank, ja, soos David Warner se four runs wat die service krappe. Soos Heinrich Klaasen, moer ek so baie sesserie fucking ouens se dink ek is 'n sloe sake. Ons kan 'n bed maak as ice rip. Crickets, nou moet ek sê Empire Medala van hy is mos te loose en ons so kip wat dink hy's 'n leeu tussen impalas. 'n Lion King en ek het die rol gekry nie van die guarantee vir jou. Die hond was die enigste hyena wat gestaan het met die krag om skaars te los op Mufasa. Wat sy sis jou ma se poestuin. Yo! Heinrich Klaasen. Ek sê yo! Julle sien, ek draai my cool maintain, maar soms na eers kyk my by die gefriet, omdat ek wil stil is op my eie rigting. Maar soms moet sy na eers net wys wie eis is, sodat ek die ma se poes terugbring. Van die houtkappe, hy is mos genoeg gou vir sake maak, maar hy kak draag nie by my nie. Van hom maak ek chop chop binne in sy poes. Ek weet wat die body gaan hulle vir my byl gee. Ek weet wat die body gaan hulle my byl gee. So laat die houtkapper aanhou dink dat hy escape until I pull up in a car with three fellas and I will flee to dockyard. Druk boomstompe, takke en kakke binne in die houtkapper se gat in, totdat die ny verstom staan. En hou ek hier op. Ek het even 'n appel om te skil met die grapjas se bokkie. Prop op paal en op. Onmiddellik sit ek sy grap op 'n stokkie. Ons lig jou poes op, broer, man. Lig jou poes op, sy. Nee. Hallo, hallo. Bro, rip. Gaan op na je, wat is er met jou? Ranzas, rip. Hoor, onmiddellik sit ek sy grap op 'n stokkie. Turn sy oogappel van in 'n toffee apple. 'Cause you know what they say, freaking use oogappel a day usually keeps the doctor away. So fok moet sy plea dok. Sy sal maar net moet sit en wow sy skree dok. Van sy word gekaap, sê maar ek kry die lokke joppa. Laat 'n klomp uitspiele van gaar ny sonder kondoms. Hy is die definisie van routyd toppa. Los vir haar tonne paad en te veel skere. Van die nice houtkappe was gewaarsku te veel kere. Nou sit by die punt waar die is die dokter waar kan help nie. Seker net gebed sal hy nou kan genees, Here. Not even surgery. En hier het ek gehoop om at least ergens in die nice battle reserve te wees. Maar die nice deserve it nie. Praat van hy gaan by ys uitsmyt. The fucking nerve of him. Van waar was die nice dokter? Want hulle dink dat ek is siek om te buite by Airport Mall. Dis nice when ducking for cover. Hy was nog voor die kroon king. Toe moet ons nog eers die blueprints discover. So ek is nie wild vir jou vloeke nie, nee. Vir my moet sy sommer lekker kus van he so caught up in his web of lies, but also does Master Peter Parker, they were easily killing metaverse. Of ek kan nie dit uit special force en die ding se bek en give the spy the cowardly death he deserves. Van die nye stoffies soos autumn sours. Sy is ook altyd net 'n mini me nye. Sy kan maar hoe depend op Austin's powers. Facts van die night, hy moet rely op unverified sources for info. Oh, the shade, baby. Ooh, the shame, baby. The shame. Maar ek gaan glo my dok het spicy man. Oh, behave, baby. Die nice informant se kop lyk soos 'n lollipop wat gerol het in 'n mat het. Ek sal die bunny chow met sy sauce prop in 'n gat in. Van hy nice kom nou to be down to earth. Na die poes overdose het ook op button. En nou is hy hier op panic. Dis maar net de tip of the iceberg na jou. Next round sing ek die Titanic. Ice. O ja! Het julle nou regtig hy kak enjoy? Het julle nou regtig hy kak enjoy? Met fiks, bro. Met fiks. Ja. En ek wil net iets sê, man. Ek het so baie gewerk in ADHD lighties. Wat kan hy vir my vertel van icebreakers? I take on crowd please and turn over heads into room shakers. Het vat vir hulle jare om 'n main event te moer while mine come in record time and due to the pandemic is die dokter kakpatient. Met 'n saal vol zes patients en hulle almal raak impatient. Rede van hoekom die dokter is in possession van 'n earworm en is contagious, contaminated the conflict specialize in hy containment. As hy sift, wil ek weet of hy in top shape is. Van sy motsie dink hy ons is dom, daar's 'n rede hoekom sy rondom ys is, siek omdat die kon vuil is. Mikael! I think she prefer to stuff ice in a push 'cause it's easier for ice to hide the overwhelming soft fragrance. I'm an abomination! And if you make me sass, I will phone Donald and will bomb your nation. Maar terug op die topic. Wat sal sy maak as sy een oggend opstaan en sy is siek? En ek praat nie van as sy rap en sy claim sy is siek, want sy weet nie wanneer laas het sy in die hospitaal gesit nie. Ek praat van so siek dat sy nie die man van doel sy help, want sy trust hierdie worship is wat totale bidtie. Ek praat van so siek dat hulle antibiotics in jou holland spuit en jou piel kap met 'n hamer, wat moenie vir my sê sy was al klaar by dit nie. En ek praat nie van 'n listen as ek sê dat hy sit met 'n STI geskit nie. AIDS is just a number. Sy, as dit is nie wat ek hier wil hê moet negatief is nie. As hy na die situation kyk, kan hy niks minder as positief is nie. Just for the sake of the ladies, nou moet sy motsie het soek kook, lyk sy wil jou hê soos 'n suikerbossie. So Sally ecstasy sal ek kom flip inside out, laat sy fucking piles hang soos 'n druiwe trossie. Ek was geleer. Ek was geleer. Jou ma se poes. Sy jou nou. Sy Relax, maar dit terug. So dat ek was geleer, in order to enjoy the dessert kan sy nie 'n druppel van die main course of die status mossie. Ek is 'n falcon raised by pigeons, as God kan gesorg het vir die mossies. My lyne bring vye binne in sy dry spots. My lyne bring in vye binne in jou dry spots. Die way hy kan evaporate soos preheated ysblokkies. Voor hy kan gepul word op jong bokkies. Voor hy kan gepul word op jong bokkies, moet hy geskommel het in stink sokkies. Wat maak vir julle dink dat ek sal die pelikan in sy poeskoppie? Van ek sal aan die cocktail as hy dink ek kan vir my persuade saam met hoendervel. Toe ek was Tony se laaste op paint die picture. Hy het julle recent battle gedak wat struggle to get his ducks in a row soos Aiden Eastern Feast se private chicken. Rondom my sal sy moet loop op eie doppe van ek voel veel as ek jou goosebump. As meer as net harmless flirtations as ek jou bird watch. Sy sien op die ocean het ek 'n bird's eye view gekoppel met eagles wat getrain het in die desert. So as ek moet lees op die Cape Flats vir groot bekke, kan ek presies sien waar die pelicans park in verskillende plekke. Van as julle dink ek is bang vir ys, as julle dink sas, maak seker julle lees die blou agter op my cover voor julle my boek sas. Van as dop sas raak en soveel swing en ysblok, ek capitalize ek soos alcoholics wat ys teen die muur kap. Musicians nie die duiwel op die kruispad, wat soveel maak die duiwel in sy poes as hy sy lyn trap. That's why, vra my vir wise. As hy sy grief syp, ek kap vir die ys teen die pavement. Want as hy wat soveel 'n whisky on the rocks gee om te syp, dan maak ek vir Icicle famous. Time, time, 10 seconds, time, 10 seconds. En jy gaan rap. Nee, was 10 seconds, is verby. Ek het 'n hele stuk wat ek vir jou wil gee. Ander Is het? Ander Jaldo. Kyk hier. Zo net as er respect was, kyk hier. Is 'n moment of silence waar hip-hop legends wat hier ingegaan het. Soos de nan. AKA Junior King. Hy Ferreira. Dat hy man se siel in vrede is. Wat sy dokter. Sy is 'n ander saak. Teen hy gaan ek moet huis toe, hy is 'n prediker. Maar first wil ek sê, Res se poesdop. Nie eens laai jou laaste asem gaan ek dit na jou breede gee. Vanuit fokol hier gegaan is, wat maak sense. As hulle vir my sê dat hy nie so 'n wrede dood verdien het nie. Wat sy autopsie gaan sê dat die cause of death was drug overdoses. Van die neiging gat af vir dwelmmiddels. So obviously gaan sy keuse drugs overdoses. So obviously gaan sy keuse drugs overdoses. Want sy sien die rede hoekom sy haarself so vergooi in die drugs dokter is omdat sy nie weet hoe om in homself te deal nie. Hy maak 'n way vir 'n quick fix on the pain and grief. Maar die dokter weet nou nog nie hoe om homself te heal nie. En ek het die signs gesien. Maar hy gaan nou try vir julle te convince dat ek van my misgis medisyne. Van die van die hout by. Toe vang ek die dokter skelmpies agter ander skelm en aan op lyne. En hy was Toe vang ek die dokter skelmpies agter ander skelm en aan vir 'n paar lyne. En hy broer is nie lyn nie. My broer, hulle het so gou weggeraak, ek het nog nie so gou 'n phone in die toon so gou gesien wat dooi nie. En nie net klink hy dooi nie. Maar ek hoor dat die dokter apparently is die houtkapper 'n kapitaal fan. En die rede hoekom dok so bo op kap se penis maak nou eers vir my hier sin. Van volgens dok is kap so nat. Het lyk die nice dokter promote circumcision. Het lyk die nice dokter promote circumcision. Maar hy glo dat hy hier gekom om die hier te bring. Nee, sy het skaars genoeg het om homself tot hier te bring. So julle kan niks glo wat die dokter praat nie. Facts. This is clinically proven. And you should know this. Ek het so pas die nice houtkapper gewys wat die definisie van harre hout is. Oh, het ek in 7 dae geskryf van die ny is weak. So teen aan my gaan sy meer as net cut angles nie plus. Ek moet outperform word. Maar sy sê hy guy nie, dok so teen 'n artist in my, so gaan sy obviously 'n poes gedroom word. Van is ek, jou ny, ek hoor, hy is die houtkapper, die dokter en die hond in die jaard. So wat sê, jou ny, daar. Julle is gou man. Hoe is het gou man? Hoe is het gou man? Hoe is ek wel die fucking hou man? Zot. Right dok. Heel dit. Heel dit. Nou dis nou die derde ronde en my Call of Duty reminder same is om te search and destroy. My Legends Never Die het hy 'n appointment gehad met Mr. Wheeler want die teacher was 'n bietjie annoyed. Toe bring hy mos sy tannie wat ek kry hom by die oor dat hy sy daddy's boy. Hy so oor sy pa, no wonder you trying so hard to be a super daddy boy. It's seker hard trying to tell you what is his sister super daddy's toy. Van ys die waarom ons die finger foods was beter as hy die snacks enjoy. En bear in mind, dok soveel is 'n 100 vingers point. Wat so flip ek die coin? Hy lyk so ny wat nou en dan sit met 2 of 3 boils. Maar terug op die topic. Oor die jare by elke konflik event het ys uitgestiek met 'n underage beats en sê ek lieg. My lyne val soos acid as ek feite begin spieg. The fact remain is dat sy jong meisies besooid en dat sy seker is siek. Nou wonder hy maak tricks vir sy mense. Van tot nou nog toe het niemand 'n saak gemaak of vir hom gepimpie. Hy is mos 'n wolf in skaapklere, predator amongst the weaklings. Want dit is maklik om oor 'n klein hekkie te spring. Confidence is key, but rondom jongeling het sy confidence al keyrings. Hy is seker 'n fantasy. Hy het seker 'n fantasy van almal se baby sister in 'n G-string. Sy status is patient wat skets ek wil vir hom at least 100 meters weg van 'n hoërskool sien. Van as julle dink, van as julle wil weet wanneer gaan ek opbou? Van as julle wil weet wanneer gaan ek opbou? Dan moet julle my hartklop stiptelik dobbel. Because I swear I only say these things van better rap is my kingdom. Ek 932 bars, I don't slut 16s. So sy sal nooit my ma se poes skoene kan vul nie. Vra maar van die kou, I believe. Is not over until the fat lady sings. So laat ek jou net vertel van ons Cape Town rappers. Ons is nie so sien nie. Hier trap as jy af van die corporate ladder as 'n hond vir die hond wêreld, want ons fight om in die topsport te wees. Sy moet die as 'n sport kan sien en baas se tronk kan spieg. Weet julle hoe op hier weekie met die alcoholic sien? Van nou moet ek kom los vir die next dag, van ek moet die dronkie sien. En weet julle wat? Môreoggend moet ek 'n hitman stuur met twee kases om sy kop te skiet. Weet jy hoe kan sal sy nie vir ys rondom Max sal sien? Weet jy hoe kan sy nie vir ys rondom Max sal sien? Het sy al die alcoholic rondom 'n klomp bliks gesien? Ah, sy vere is al droef van die voetstreek. Nou lyk die ou bak soos 'n flying fish. Wat maak vir julle ding dat ek sal nie die pelikan in sy poes koop? Ek lyk seker soos 'n laaitjie wat sit plat op sy gat voor friets met 'n mes in sy hand besig om ys af te stiek. Soos 'n pregnant vrou die hoe ek ys op kan vreet. Bro, ek is nie net 'n dokter omdat ek mense heal, ek is 'n dokter omdat ek fucking, nee, I invented sick. Nou my kom is 'n condiment op die kon se kind se kind se kont. Ek weet sy motsie het nie baie daar nie, wat hy wat daar is, hoer ek rond en bond. Sy het gedink die dok is gesond toe sy sien 'n pitbull aangehardloop kom. Hoe kan sy wel gewone compare met 'n kom? As ek kan maal as het gat sy gebom. Nou Charlie het vir my gesê, in die laaste week wat toe sê Charlie vir my, ek is Bugs Bunny want ek naai die bunnies vir Bugs. Wat by elke konflik event ek kon naai, dan kooi ek met 'n fucking taxi vol mense, ek kon naai bunnies voor die kameras met 'n moerse smile op my gefriet. Nou het ek het die ticket option gevat. Ja, bro, die bro is kak. Om die waarheid te praat. Weet jy wat nou? Want nou bro, kak daar verstaan aan my. Ah, hoef ek nie om te gaan sit op my gat. As ek jas, maar se poestyn. Vinger. Blaas op. Conflict, pandemic. Thank you to everyone for coming. Like and subscribe. It's conflict. Die is konflik. Ja. Nee, die is konflik. Ja. Waar was sy by konflik? Ze weet waar die dinge. Sê vir Suid-Afrika, die is konflik. Shut up, gek. Ja, hoe kan sy compete? Teen enige aard is hy by konflik. Nee, fok hoe sy voel, ons gee nie om nie. Hy is te basic, hy het fokkel metafoorsie. Wordplay, lyrics swak, wat ons.